Ek bid dat die Here jou vandag sal vrymaak. Want jy weet, die woord van die Here sê in Johannes 8 vers 36, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. So God se woord vandag is dat jy in vryheid kan instap. Jy hoef nie meer 'n gevangene te wees nie. Jy hoef nie 'n gevangene van jou denke, jou negatiewe omstandighede of wat dit ook al kan wees nie. Die Here maak jou vry vandag. Weet jy hoekom? Want jy's in die Seun, die Here Jesus Christus. Hy wat vlees geword het, hy wat vir ons gesterf het, hy wat vir ons opgestaan het. Hy woon in jou, hy woon deur jou, hy's bo jou, hy's onder jou, hy's langs jou, hy's voor jou, hy's agter jou, want die Gees van die Here gee vir jou nuwe vryheid vandag. En as die Seun jou vrymaak, is jy waarlik vry. Elke binding, elke negatiewe woord wat die vyand oor jou gespreek is, kom ek en jy stem saam vandag. In die naam van Jesus breek ons elke negatiewe woord. Ons breek elke mag van die vyand in die naam van Jesus. Ons verklaar in Jesus naam, ek en jy, ons verklaar vandag dat Jesus het ons vrygemaak. Sê amen daarop. Verklaar dit vandag. Doen dit in geloof vandag. Gryp hierdie dag en maak dit jou wendag vandag en sê vandag vir die vyand met jou glimlag, met jou optrede, met die blydskap en die goedheid en die getrouheid wat in jou hart is, sê dit vir die omstandighede dat jy is vry en jy's waarlik vry vandag deur Jesus Christus. Jou vryheid maak jou volmaak in Jesus Christus. En moenie bekommerd wees as jy in 'n stryd is, as jy in 'n moeilike omstandighede is, as jy in 'n storm is nie. Weet dat die Here maak jou vry. Vader, in Jesus naam, dank ek U vir oorwinning. Ek dank U vir die deurbraak en ek dank U dat die Seun van God ons vrygemaak het in Jesus naam. Amen en God bless.